Goeiemorgen, moet ek vir elke lid baie baie welkom sê, dankie vir staan op Jesus, dankie vir julle, vir elke lid wat deel is van hierdie blad, wat ons ondersteun in gebed en wat ook altyd luister en dankie vir almal se ondersteuning en vir gebede en boodskappe wat soms deurkom ons aan die admin kant waardeer dit baie en ja, mag God se wil geskied. Ek kom vandag in die naam van Jesus Christus en daar is sekere dinge wat die Here baie hard op my hart druk om juist op video, nie net op skrifie, maar ook op video dit vast te lê en dit partykeer net baie makliker vir mense om dit eerder te luister op video as om regtig te lees wat altyd geskryf staan. Vandag het die Here vir my, maak die Here dit vir my meer, dit druk op my hart om meer te gesels oor die doop en ook die Heilige Gees. Hoe seker is jy die Heilige Gees ontvang? Wat moet gebeur as jy die Heilige Gees binne jou het en hoe weet jy dit en waar kom Satan se aanslag in die wêreld vandaan? Hoe kan hy jou beproef? Hoe val hy jou aan? Baie van ons mense verstaan dit nie en dan ook wat is jou reg? Watter regte het jy as jy aangeval word en jy word bly aangeval en alles gaan verkeerd in jou lewe? Wat staan jou te doen? Wat kan jy doen? Watter autoriteit het jy? En die Here druk het baie hard op my om vandag vir julle meer te verduidelik. Ons wat aan bevryding wêreld besig is en baie werk met mense bevryding en mense van die okkulte, van die gevangenis van die okkulte bevry, het soveel kennis wat ons opdoen en ons sien en ons word gelei deur die Heilige Gees. En daai wysheid wil ek vandag, ek het dit verniet ontvang, ek wil dit ook graag met elkeen wat hierdie video kyk, met hulle deel en mag dit jou vernuwe, mag dit jou in 'n dieper dimensie in jou Christenskap plaas, 'n dieper dimensie saam met die Here en miskien kan hierdie video ook gebruik word as 'n wakkerskrikmiddel om jou wakker te laat skrik en dat jy laat besef, maar luister hierso, jy is toe nie op die vlak waar jy graag sal wil met die Here wees nie, en daar's 'n rede hoekom jy nie die stem van die Here hoor, daar's 'n rede hoekom dinge verkeerd gaan met jou, en ja, die woord is hard en duidelik, jy moet op God se vlak bly lewe, en ja, ons gaan kyk na al daai eienskappe, al daai punte wat die Here vandag op my hart gedruk het. Ek gaan begin graag met die doop, wil ek dit op video stel, wat die Here ook op my hart gedruk het wat die video aanbetref. Baie mense wat ons bedien is onder die indruk omdat hulle gedoop is, klein of groot doop, dat hulle die Heilige Gees ontvang het. Ek wil vandag dit hard en duidelik maak aan elkeen wat hierdie video kyk, dat of jy nou klein of groot gedoop het, dit is geen versekering dat die Heilige Gees binne jou lewe nie, omrede wie, waar en wanneer God besluit oor wie hy sy Heilige Gees uitstort. En ons werk met baie mense wat klein gedoop het, baie mense wat groot gedoop is, wat dink hulle die Heilige Gees ontvang en dan op die einde van die dag nog nooit die Heilige Gees ontvang, die geen kontak met die Heilige Gees het nie, geen verhouding met hom het nie, en ja, dan moet ons ook agterkom hoe baie het hulle verloor in die lewe. Ek bedoel, as ek net na my eie lewe kyk, ek was klein gedoop, ek is aangeneem en voorstel, reg deur die sonneskool aangeneem en voorgestel, en 18 jaar later het ek eers die Heilige Gees van God ontvang, en al die jare van my aanneming en voorstelling, tot waar ek werklik die Heilige Gees ontvang het, het ek gedink ek gaan hemel toe, ek het gedink ek is reg, ek het met al die sondes wat ek gepleeg het in die verkeerde lewens, wyses wat ek gevolg het, het ek al die pad gedink ek het die Heilige Gees binne my, en ja, ek kan vandag eerlik erken, dat op daai stadium in my lewe was God die Vader, Seun en Heilige Gees vir my soos 'n trompie karakter in 'n storieboek, jy het geweet van hom, maar ek kan almal vandag verseker dat daar baie groot verskil is om te weet van God en om sy Heilige Gees binne jou te hê, baie baie groot verskil. Die Here het vir my gewys dat die doop net die verbondsteken is, dit is die wil van God dat elkeen gedoop word in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, en of 'n klein of groot doop is, baie mense, baie kerke beklei daaroor. Dat die Here vir my gewys het op die einde van die dag of jy klein of groot gedoop is, dit gaan oor, alles gaan oor een ding, en dis op die einde van die dag bekering, om jou te bekeer van al jou verkeerde dade. Ons kom as sondaars in die wêreld in, en jy doen foute, jy maak foute in die lewe, en as ons gaan kyk wanneer Johannes die Doper mense gedoop het, wanneer hulle tot bekering gekom het, en die Here het vir ons gewys dat tot op daai stadium, voor Jesus se kruisiging, was die doop
een kenteken, of het nou klein of groot is, dat is die verbondsteken, dat is waar die Heere, dat is die wil van God, dat ons elkeen gedoop word. Maar God staat nog steeds met die besluit en die hef in die hand oor wie hy sy Heilige Gees stort. Die woord sê, bekeer jouself van jou verkeerde dade en bewys dit met dade wat by jou bekering pas. Nou, baie van ons mense, hier is baie van die lede wat aan die andere kant van hierdie video sit, wat net soos ek gedoop is, nooit bevrijding ontvang het, die nooit leiding gehad het van om al jou sondes te bely nie. Die Bybel is jou riglyn van dit wat God wil hê en wat God nie wil hê nie. Die wette en die gebooie sal altyd daar wees om vir jou en vir my te wys wat is reg en verkeerd in God se oë. Hoe gaan ons weet wat sonde is as God dit nie vir ons wys nie? En dit is wat die wette en die gebooie so belangrik maak, want daarin is opgeskrywe die fondament van dit wat God van ons verwag. God is heilig, so ons moet ook heilig lewe. So, as jy nog nie na my bevrydingsvideo's gekyk het, die deel 1, 2, 3 en 4, dan sal ek voorstel dat elkeen wat nog nooit bevryding gehad het, die definitief deelneem aan dit. God se seën is daar oor, God het geen limiete nie, ek is maar nie die instrument, ek doen nie die werk van die Here, maar op die einde van die dag is het God se krag en sy Heilige Gees wat die bevryding doen aan die ander persoon, aan die ander kant van hierdie video, of achter die skerm van hierdie rekenaar, of iPad, of selfoon. Dit is my werk, dit is my opdrag wat die Here vir my gegee het, om op die blad te sit en om te verduidelik, en ek nooi allemaal graag uit om deel te neem, om te gaan luister. Jy hoef jy die eerste keer deel te neem daar aan nie, maar gaan luister, waarna kyk jy Here, dit is waar die Here ons gebruik hier buiten, dit is bevryding. Jesus self het demone en geeste uit mense uitgedryf, en die geeste, die demone is gevalle engele, wat saam met Satan uit die hemel uitgewerp is, omdat Satan hoogmoedig was, en hulle is tussen ons, of julle dit kan sien of nie, jou geest is oog is toe, en hulle is deel van ons lewe, of mense dit wil herken of nie. As jy nie in geeste en demone glo nie, kan jy onmoontlik nie in die Heilige Gees glo nie. En dit is baie belangrik dat elkeen vandag moet besef, net omdat jy gedoop is, klein of groot, beteken glad nie dat jy die Heilige Gees ontvang het nie. Ek gaan vandag vir julle help en ek gaan vir julle redes gee, hoekom ek so sê. Ek werk met verskriklik baie mense wat ons uitgaan, wat klein gedoop is, wat in hulle harte die Heilige Gees ontvang het, klein of groot gedoop. En as ek vir hulle vraag, luister, maak julle oë toe, blok jylle self af en vraag in jylle gees, vraag vir God te vraag, vraag vir die Heilige Gees te vraag, en dit wat jy in jou Heilige Gees opvraag na die hemel toe, moet jy natuurlijk een antwoord kry, want die woord sê, die skape sal die herder sy stem kan hoor, en as jy dit nie kan hoor nie, dan daar definitief of een blokkade, of een probleem, of een hinderlaag, of Satan het een sluier oor jou woord getrek, of soos in geval met Daniel 10, 12 en 13, wat jou woord weggehou word, soos Daniel sy woord weggehou was deur die engel, wat nie by hom kom uitkom nie. So vir alles is daar een rede. Ons moet onthou dat die geesteswereld een groot deel vorm van dit wat hier buiten gebeur. As jy hardop bid by jou bed, en jy vra allerhande vraag, hardop, soos ek en jy nou met mekaar praat, nou hoor die duivel dit, die lewe en dood is in jou tong, dit wat by jou mond uitgaan, dit kan die duivel alles hoor, en as jy vraag, luister, jy soek dit en dit en dit en dit, en jy ontvang op die einde van die dag, geantwoord daarvoor, dan kan dit een van twee dinge wees, dit kan of die Heilige Gees wees, of dit kan een valse Heilige Gees wees, wat saam met jou beweeg, ons werk hiermee, dit is hoe die Here my ook lei, en vandag wil ek daai wysheid graag met julle deel, dat al hoe jy dit gaan toets, of jy werklik die Heilige Gees hoor, of hy deel van jou gedagtes is, of jy, onthou, jy moet die stem kan hoor, jy moet gedagtes kan ontvang, is as jy stil raak, een of ander tyd, of nou, of vandag, of morgen, of wanneer ook al, of wanneer jy Bybelstudie het, en jy gaan raak stil, en jy vraat, en wil jy vir die Here bid, in jou gees, jy praat niks by jou mond uit nie, niks by jou mond uit nie, want dit wat by jou mond uit kom, kan Satan hoor. So dit wat jy in jou gees, daar sit een persoon wat weet wat binnen jou gees ingaan, en dit is jou skepper, wat jou immers geskaap het, God die Vader, Seun en Heilige Gees. So die Vader weet precies wat in jou denke aangaan. So as jy in jou denke vir God een vraag vraag, en jy krij nie antwoord terug, jy moet jy weet, dit is nou een van drie dinge, of God, dit is in Godse hande wat hy doen, of hy praat nie met jou nie, dit kan een van die redes wees. Punt nummer twee is, jy verstaan het nie, miskien kan jy nie onderskeid tussen wanneer dit jou gedagtes is, en wanneer dit Godse gedagtes is, of die Heilige Gees wat dit in jou gedagtes plaas nie, of wanneer Satan dit steel. Baie kere word ons seëninge, ons woord, dit wat
God voor ons gee, wordt weggesteeld door die bose, door Satan, omdat ons mensen niet die geesteswereld ken nie, ons verstaan dit niet en ons word het ook niet geleerd nie. En vandaag gaan ek julle een beetje help daarmee. Mag my leiding, mag Godse wil en seën daaroor wees, en mag dit een saaikie plan, mag het jou versterk, om in een dieper dimensie samen met mij in te beweeg, wat jou Christenskap aanbeveel. As jy klaar gedoop is, klein of groot, maak het die saakie, jy die kenteken as verbond ontvang, maar die bevrijding is verskrikkelijk. Ek kan nie vir mense sê, hoe verskrikkelijk belangrijk bevrijding is nie, omdat jy gesuiwer word. As jy een fout maak, kom ons sê, bijvoorbeeld voor huwelikse seks, God sê nie in die wereld, sê jy mag maar. So wat gebeur, as jy doen wat die wereld doen, dan maak jy een deur oop vir Satan om jou aan te val. En al hoe jy die recht van die demoon of geest wat binnen jou kom bly breek, is wanneer jy die sonde bely. God is getrou en regverdig, hy sal jou skoon was met die bloed van die skus. Jy moet het hardop bely, want die getuienis van die hemel en die hel skryf het op. En God is getrou en regverdig, deur Jesus' bloed aan die kruis word jy skoon gewas. En dis hoekom bevrijding so belangrijk. Dit is nie net gauw vinnig een paar sonnetjies opnoem en boom, nou is jy klaar, jy is recht vir alles nie. Ons gaan in sondes, as jy die bevrijdingsvideo ook sien, sal jy sien dat ons in jou denken begin van sondes, jou al jou sondes, vergifnis teenoor ander en teenoor jouself, jou uitsprake en nog ander dinge, jou bloedlyne, wat ook een baie, baie groot impak op jou leven het. En dis hoekom dit baie belangrijk is, dat elkeen sal net gaan luister en wat jy daarvan maak is in jou hart, en solank jy dit net gehoor het en God weet, jy het geluister, dan weet jy waar oor het gaan, waarna kyk jy hier, sodat jy in suiwerheid kom. Baie mense, jy sal gawes, jy ontvang, as jy die Heilige Gees van God ontvang, is daar 9 gawes wat jy kan ontvang, 3 of 2 of 4, het hang af wat die Here jou gee en waar hy jou wil gebruik. Maar jy moet daar waar jy vandag na my luister, moet jy kan weet wat is jou gawes. Jy moet 'n verhouding, 'n gemeenskaplike verhouding hê met God die Vader, Seun en Heilige Gees. Jy kan nie buitenkant toe gaan en mense bedien as jy self nie 'n verhouding met die Here het nie. Die woord is hard en duidelik, niemand sal niks op aarde doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. En dit is baie, baie, baie belangrijk. Daar is 'n groot verskil wanneer ek 'n wil het om iets te gaan doen en wanneer God vir my opdrag gee om dit te gaan doen. Dis hoekom ek vandag vir almal kan sê, laat my salwing, my wat ek van God ontvang toe gedoop is, Jesaja 42 is en Lukas 4, 18, 19 is 'n beter beskrywing van dit wat die Here wil hê, ek moet die buite kan doen. Ek het wysheid in die woord ontvang, ons dryf demone uit. Daar's verskriklik baie dinge wat die Here vir jou 'n salwing opgee. En dis hoekom dit so verskriklik belangrik is om gehoorsaam te wees in dit wat die Heilige Gees vir jou sê. Nou, bevryding, soos ek weer eens gesê het, is verskriklik belangrik. Verskriklik belangrik, want jy word eers gesuiwer. As jy nou gedoop is, is jy gedoop, maar die bevrijding is verskrikkelijk, want jy moet in suiwerheid wees, voor jy die Heilige Gees ontvang. Jou lichaam is soos 'n glas water, wat vol modder en vuil goed is, en bevrijding is niks anders as om die glas skoon te maak, voor jy die skoon lewende water van die Heilige Gees ontvang. En dit is die groot verskil. Baie mense se glas is nog steeds vol modder, vol vuil goed, en dit moet skoon gemaak word, dat jou die salwing, die gawe wat jy van die Heilige Gees ontvang, in suiwerheid 100% kan gebruik word en uitgeleef word hier na buite toe. God is baie getrou en regverdig, en jy moet self ondersoek gaan doen of jy Godse stem kan hoor. Onthou die woord sê, die skape sal die herder stem kan hoor. As jy vandag aan die ander kant van hierdie video sit en jy het geen kontak met die Here, jy het geen verhouding met hom nie, dat jy ontvang niks van hom nie, dat jy geen verhouding nie, dan moet jy weet dat daar 'n probleem is en jy moet definitief werk maak daaraan om te konsentreer om so gauw as moontlik. Die woord sê soek al eers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word, en konsentreer op daai skrif veral. Ons moet besef dat terwyl ons nie volgens die woord handel nie, het die God van die wêreld is Satan en al sy bose magte, en hy gebruik geld en mooi karre en modes en musiek en mooie huise en alles waar oor die wêreld gaan wat mense voorlewe, gebruik hy om jou af te trek sodat jy jou geestelike gawes nie met God kan uitlewe nie. Dit is verskriklik baie belangrik. As ons kyk na skrifte in die woord wat die Here sê dat Jesus het juist afgekom om die sonde weg te neem. Nou, as jy punt nommer 1 tot bekering kom, dan sê jy vir die Vader dat jy gee jouself as 'n heilige offer vir die werk van God hier buite. Heilige offer soos in Romeine 12 vers 1, wat jy jouself as 'n heilige offer vir God gee. God is in die hemel. En
Hij ken jou hart en hij ken jou gedagtes. En as jy die Heilige Gees ontvang, ontvang jy werk wat jy moet doen op aarde, 'n salwing wat jy moet uitleef na buite toe. En dis baie belangrik dat jy moet weet dat jy jou kruis moet dra. Jy moet 'n kruis dra, jy moet jou, die oes is groot en die werkers is min hier buite kan. En dis baie belangrik dat jy op die riglyne sal beweeg, dat jy besef dat jy gee jouself vir God as 'n instrument op aarde. Dat die wêreld, dat jy dood is vir die wêreld en die wêreld dood vir jou. Ja, daar is baie voordele. Jy het jou vrou, jou kinders en al jou werk, maar as God in jou hart druk om iets te doen, dan moet jy dit gedoen. Jy moet gehoorsaam wees, jy moet sy stem kan hoor. Want in jou gedagte sê die Here vir jou, gaan doen dit, doen dit, doen dit en doen dit. Verstaan jy? Dit is hoekom die woord sê dat jy sal doodgaan in vlees, en jy sal gesalf word met die krag van die Heilige Gees, sal jy gedoop word. En van daar af is jy in beheer van dit wat die Here van jou wil verwag. Nou baie van ons dink ons het die Heilige Gees ontvang. En baie van ons is lief vir die Here en baie van ons ken die woord. Ek werk met verskriklik baie mense wat die woord ken, wat baie lief is vir die Here. Wat hulle lewe by, jy kan sien die persoon sit regtig baie effort in sy verhouding met God. Maar as jy begin sien, op die einde van die dag, kan 'n mens dadelik sien, as jy 'n persoon kry wat die woord sê dat Jesus het gekom om die sondes weg te vat. As jy vir my erken dat jy die Heilige Gees ontvang, maar jy lewe nog steeds in sondes soos voorhuwelikse seks en homoseksualiteit en jy is besig met dwelms en al die dinge, dan is jou bewys van bekering, jou bewys van jy die Heilige Gees ontvang en jy is bekeer, dan is dit vals en die Gees wat binne jou woon nie opreg van God af nie. Die woord sê dat jy kan onderskei. As jy kyk na Galasiërs 5 vers 18, sê die woord vir ons dat, maar as jylle jylle deur die Gees laat lei, staan jylle nie meer onder die wet nie. Die wet en die gebooie sal altyd daar wees om vir ons te wys wat reg en verkeerd in God se oë is. En as jy opreg die Heilige Gees ontvang het, dan die vlees is van die wêreld. Die vlees sal altyd probeer die Gees onderdruk. So as jy toelaat dat jy deur die Gees gelei word, dan die vlees onder die Gees. So as die Heilige Gees in jou is, dan onderdruk hy die vlees. Nou wat gebeur, as jy deur die Heilige Gees gelei word, sal die Heilige Gees vir jou presies sê in jou gedagtes waarheen en wat moet jy doen. As jy byvoorbeeld as jy voorhuwelikse seks pleeg, gaan jy definitief aangekla word. Verstaan jy? En dis is die ding, wanneer word jy deur die vlees beheer? Is wanneer jy jou vleeslike wil wel is uitlewe na buitekant toe. Dit is wanneer jy voel jy wil nou pornografie kyk, dan gaan kyk jy dit. Of jy voel jy wil voorhuwelikse seks en jy wil nie trou nie, jy wil nou lewe buite huwelik, dan luister jy op die oomblik na die vlees, na die God van die wêreld. Die God van die wêreld is betrokke in die wêreld. Nou as jy, die vlees is deel van die wêreld. Verstaan jy, as jy jou vlees toelaat om die Gees te onderdruk, of het nou jou Gees is en of het die Heilige Gees is, dan is jy 'n slaaf van die sonde. As jy toelaat dat God se Gees in jou lewe manifesteer, so jy tot bevryding gekom, jy tot bekering gekom, al jou sondes is bely, nou is jy skoongemaak, nou is die Heilige Gees binne jou liggaam. Nou as die Heilige Gees binne jou is en jy luister wat die Heilige Gees vir jou in jou denke sê, dan word jy gelei, soos Galasiërs 5 vers 18 sê, deur die Gees. As jy jouself deur die Gees laat lei, dan val jy nie meer onder die wet nie, want God gaan vir jou sê, luister, doen dit, my kind, doen dit, maak so, en jy gaan volgens die riglyne van God lewe. Hierdie is kardinale belang. Baie mense wat ons mee werk, maak hierdie fout, wat ons sê, maar luister, Riesel, wanneer laat ek myself deur die Gees lei en wanneer laat ek myself deur die vlees lei? Dit is wanneer daar 'n stem in jou gedagtes is wat vir jou sê, my kind, dit is dit. Jy kan enige vraag vir God die Vader vra, vir die Heilige Gees vra, en jy sal 'n antwoord terugkry. Daai verhouding tussen jou en God moet daar wees. Verstaan jy? En dit is hoe ek ook opreg sien of die persoon wat voor my sit waarlik tot volle bekering kom, baie tot bekering gekom en dan afvallig geraak. Hulle die Heilige Gees ontvang, maar hulle raak afvallig. Hulle word weer vasgevang in die God van die wêreld, in die vleeslike wêreld. Word hulle vasgevang en maak hulle deure oop. As hulle die Heilige Gees ontvang het, na 2-3 weke het hulle weer voorhuwelikse seks. Of hulle gebruik weer dwelms, of hulle kyk pornografie. Dan word die Heilige Gees wat in jou is, geonderdruk deur die vleeslike wil, die lus
die welis van die vlees. En jij moet altijd, dit moet vir jou een passie wees om in gerechtigheid en heiligheid voor God te leven en toe te laten dat die Heilige Geest die vlees beheer, dat je gehoorzaam zal wees, waar die Heilige Geest vir jou in jou gedagtes plaas. Hierdie is van kardinale belang. As jy aan die ander kant van hierdie video sit, en jy kan Godse stem nie hoor nie, of jy het geen ander verhouding met God nie, dan is daar een probleem, dan kan ek jou amper 100% verseker, dat daar een baie groot probleem is. Jy moet of bevrijding ontvang, of, daar, of Satan steel al jou seëninge, wat jy Godse stem nie kan hoor nie. Dit is verskrikkelijk belangrijk, dat jy dit sal weet, om op hierdie manier te onderskei, wanneer jy jou dier die gees laat lei, en wanneer jy jou dier die vlees laat lei. Alright, en ons moet besef, dat die God van die wereld is Satan en al sy bose machte, en ek vergelijk het altyd soos, dat God is aan die rechterkant, en Satan is aan die linkerkant, en Satan het vir God, uit hoogmoedigheid is hy die hemel uitgewerp, hy in die derde van die gevalle engele. En wat gebeur, Satan wil vir God bewys dat hy beter as God is. En ons mensdom, wit, brein en swart, is die tennisbal tussen God en tussen Satan. En waar jy besluit, jy doen nie wat die Bybel sê nie, jy doen nie wat God sê nie, dan beweeg jy na die duivelse kant toe. En dit is hoekom dit verskrikkelijk belangrijk is. As jy jouself 'n Christen noem, moet ons die vrug van die bewys van bekering in jou leven kan sien. Die bewys moet daar wees. Die woord sê, bekeer jou van al jou verkeerde dade, en bewys dit met dade wat by jou bekering pas. Ek moet Jesus in jou leven kan raak sien. Jy moet kan praat, skryf, optree en hoor, soos Jesus dit sou gedoen het. Dit is verskrikkelijk belangrijk, dat hierdie onderscheiding baie dringend aangespreek word, en dat jy self gaan onderzoek doen in jou leven. Dit is wat ek voorstel vir elkeen wat na hierdie video luister. Baie mense vra vir my, Koert, hoe klink die stem van God? Hoe werk dit? En dit is baie maklik, as ek het vinnig aan julle kan verduidelik is, wanneer jy jou mond toehou, en jy praat nie met my nie, deur jou mond nie, dan bly ons heeltemal stil, jy praat nie, jy is in jou gees. Nou as ek in my gees vir jou 'n vraag vra van hoe gaan dit, sonder dat ek het nie uitspreek, spreek ek in my gees na jou toe, en in jou gees antwoord jy my weer terug. En dit is hoe dit werk met die Heilige Gees ook. Jy gaan stil, jy raak stil in 'n stilkamer, jy maak jou oor toe, of wat ook al, jy maak jou oor, en jy luister in jou gees, vra jy vir die Heilige Gees of vir God die Vader. Jy moet onthou, as die Heilige Gees in jou lewe, dan leef jy die Vader, en die Vader lewe in jou. So jy vra jou Vader, in die naam van Jesus, vra jy 'n vraag, in gees op boontoe, en jy moet die antwoord kan terugkry. As jy die antwoord nie terugkry nie, dan is daar 'n probleem. Dan is daar verskillende redes, hoekom dit kan gebeur. Verstaan jy? En die probleem is, baie mense dink hulle die Heilige Gees ontvang, hulle het nooit die Heilige Gees ontvang, en net omdat jy gedoop is, wil ek krities, ek wil het vir allemaal, dit is kardinale belang dat jy moet besef, net omdat jy gedoop is, beteken glad nie, jy die Heilige Gees ontvang, en jy sal weet, wanneer die Here met jou praat, en jy sal weet hoe die Here deur jou praat, maar die woord sê, en die woord lieg nie, die Bybel is deur die Heilige Gees geïnspireer, dat die skape sal die herder se stem hoor. Dit is baie belangrik. Die Here praat deur 'n stem, deur 'n gedagte, soos ek vir julle sê, julle vra in jou gees, vra jy vir God te vraag, en as jy terug 'n antwoord ontvang van dit wat jy ontvang het, gevra het, dan is dit die Heilige Gees, want daar is net een persoon wat weet wat in jou gedagtes aangaan, en dit is die Heilige Gees. Moet dit nie hardop uitspreek nie, want dan weet die Satan wat jy vra, en kan hy deur 'n gevalle engel of deur 'n valse gees vir jou die antwoord inplaas in jou gedagtes of in jou oorfluister. Dit gebeur, ek ons werk daarmee. Wat ek ook wil vandag vir julle sê is, in baie gevalle van mense wat die stem van God hoor, sal die Here partykeer vir jou dinge wys en sê van die persoon wat jy bedien of werk wat jy moet vir die Here gaan doen, en baie kere wil die Here hê, jy moet dit privaat hou. Nou wat ons ook kry is dat baie mense partykeer te gou alles praat. Dit wat die Here in sy kop sê, praat hy sommer net uit, sonder om vir God toestemming te vra, mag hy spreek. Dit is baie belangrik dat die Here jou autoriteit gee om te praat. Die Here wil jou vertrou in dit wat hy jou wys. En as jy in jou gees kan vir die Here sê, Here, dit wat jy nou vir my gewys het, mag ek dit spreek? Mag ek dit doen? Mag ek so optree? En die Here gee vir jou toestemming, dan tree jy so op. Dit is verskriklik baie belangrik hierdie, dat jy jouself sal gehoorsaam maak en toegewyd maak van dit wat God van jou verwag. Nie wat jy wil nie. As jy self uitgaan en
sonder Godse toestemming probeer bevrijding doen en net maak wat jy wil, dan probeer jy self God speel en dan gaan jy pak sla kry. Jy moet in volle gehoorzaamheid, as jy uitbeweeg en God gee nie toestemming nie en God is nie, sy wil en hand is nie daar oor en dan word jy in Godse troonkamer in die hemel, word jy aangeklaag. Dit is baie, baie belangrijk dat jy dit sal besef. Hoe dit werk, ek gaan nou meer aandag gee aan wat in die troonkamer van God gebeur daarbo. Die Here kan ook deur visioene, deur drome met jou praat, die Here kan deur die Bybel met jou praat, as jy vra vir 'n vraag in jou gees en jy ontvang 'n Bybelstukkie, persoonlik voel ek handel volgens die Bybel sê jy sal die stem van God kan hoor, die skape, en dit sal nie in die Bybel staan om die boek vol te maak, die Here het maniere hoe hy met ons praat, met visioene en drome en Jou verhouding met God is verskriklik belangrik, die stem van God, dat jy dit sal hoor, en dat jy dit sal gehoorsaam, as jy jouself deur die Gees laat lei, as God vir jou lei, as die Heilige Gees vir jou lei, want die Heilige Gees is, soos jy, wat aan die ander kant sit, of soos ek aan hierdie kant, dit is hoe teenwoordig God in my leven is, is net in Gees, hy is soos nog een partij wat saam met my beweeg, soos nog een broer, soos nog een sister in Jesus Christus, maar die Heilige Gees is een teenwoordigheid wat jy nie kan sien nie, maar hy is soos een vriend vir jou, hy is saam met jou, en hy lei en hy versterk jou, en hy sê vir jou, doen dit, gaan so, maak die keuses, en dis ongelooflik, as jy met God die verhouding het, en dis ook om ek van allemaal opnuut wil vandag vra, om seker te gaan maak, dat jy Godse stem kan hoor, dis baie, baie belangrik. Ek wil vandag nog een punt aanraak, is, van baie mense, as jy gedoop het, jy die Heilige Gees ontvang, jy skoon gemaak, dan besef ons en ons verstaan nie, dat Satan ons mense kan aanval nie. Ons moet besef dat Godse Seun Jesus in die woestijn ook aangeval is, en beproef is, en ons moet besef dat as jy jouself as instrument vir God gee, moet jy vir die Here kan loof en prys in goeie en slegte tye. Jy kan nie vir God met 'n verwagting dien, jy kan nie gou jou lewe vir die Here gee om in 'n double story huis te gaan bly nie. Jy kan ook nie jou lewe vir die Here gee om 'n BMW te ry nie. Verstaan jy, dit gaan oor alles gaan oor God se wil en nie jou wil nie en jy moet deur gehoorsaamheid aan God se perfekte wil moet jy handel en lewe. En dis wat baie mense, baie van ons gee ons harte vir die Heilige Gees en vir God die Vader se Heilige Gees en dan binnen die eerste week, twee weke word jy so beproef en aangeval in jou finansies of in jou gezondheid, of jy kom in ongeluk, of jy verloor jou werk, of een sekere beproevings kom op jou pad, en jy moet besef dat Satan kan jou beproef, en dis waar Job een baie groot rol speel, wat jy kan gaan sien, hoe is Job ook beproef, in Job 1 en 2, dit is verskrikkelijk belangrijk, dat ons moet deur dit kan werk, dit kan deur werk, en aan Godse hand vasthou, met alles wat binnenkant jou is, jy moet nie afdwaal, en jy moet God gehoorsaam wees, in alles in jou hart, hierdie is verskriklik belangrik, en jy moet daar deur kan werk, die Bybel, daar is geen versekering in die Bybel, wat sê, nou sal jy nooit weer aangeval word, die duivel sal jou wil uithee, want hy wil nie hee, jy moet jou salwing uitlewe, vir dit wat God wil hee, moet jy hier buiten kan doen, ons allemaal het een geestelike gave, of gaves ontvang, en een salwing wat ons moet uitlewe, na buiten toe, en terwyl jy dit nie doen nie, speel jy in Satanse kraal, en lach jou uit, in die troonkamer, dit is baie belangrik dat jy dit sal besef, dat ons kan aangeval word, dit is nie maanskyn en rose hier buiten nie, ek is ook 2 jaar, 3 jaar is ek in die bediening, ek ry nie met BMW's en double story huise, en julle waarvraag geld in my bankrekening nie, maar ek kan vir julle sê, ek maak vir my skatkis, in die hemel by mekaar, en my verhouding met God, sal ek nie, vir al die geld in die hele wereld verkoop nie, en dit is die voordeel wat jy het, met die Heilige Gees in jou hart, en die As jy vir God kans gee, as jy bereid is om jouself minder te maak in jouself, en vir God kans te gee in jou leven, sal jy nie weer terugkyk, nooit ooit in jou leven nie. Ons gaan voort in gedeelte nummer 2, dankie vir die luister. Ons gaan nou verder aan, dankie vir al ons ondersteuning tot nou toe en vir die luister. Ek wil graag vir julle verduidelik, hoe werk die troonkamer van God ook? Julle weet nou dat een mens kan, as jy die Heilige Gees ontvang, dat jy wel kan beproef word, en onthou, jou geloof en sal getoets word, jou geloof, jy moet sterk wees in geloof, onthou, jy kan God nie sonder geloof behaag nie, en het is baie belangrik dat julle moet kan sterk staan, deur goeie en slechte tye, Job is die voorbeeld wat die Here vir elkeen van ons gee, dat jy wel kan beproef word, en lewe daardeur en loof die prys die Here in goeie en in slechte tye, en dit is hoe jy na dieper dimensies
beweeg, wat God sien, maar luister, ek kan my kind vertrou, en ek kan my kind soos Job vertrou, en dit is vir die Here baie, baie belangrik. Nou, as jy die stem van God gehoor het, kom ons sê jy die Heilige Gees ontvang, jy is gesuiwer, jy ontvang die stem van die Here, en nou ewe skielik, raak jou stem stil, of jy kan nie die stem van God hoor nie, gaan ek nou vandag vir julle leer, hoe om te werk te gaan, maar dit is verskriklik baie belangrik, jy moet besef, jy kan nie na die troonkamer van God toe gaan, as jou lewe nie in geregtigheid en heiligheid voor God staan nie. As jy nog nooit bevryding gehad het nie, luister na die bevrydings gedeeltes 1, 2, 3 en 4 op hierdie blad, dat jy kan besef na wat die sonde as een mens kyk, na vergewensgesindheid en onvergewensgesindheid en jou uitspraak in die bloedlijne, daai is kardinale belang. Voor jy enigszins eers dink om te probeer, in die troonkamer van God ingaan. Dit is, hierdie is 'n baie groot waarskuwing, die Here weet, ek waarskuw elkeen wat aan die ander kant van hierdie video sit, moenie in die troonkamer ingaan, as jy self vol foute is, en nog nooit jou sondes bely het voor die Here nie. Dit is kritisch, dit is baie belangrik, vir julle wat bevryding ontvang het, wat skoon is, wat die Heilige Gees ontvang het, baie van julle sal die stem gehoor het, en dan ewe skielik word die stem stil van God in julle gedagtes, of jy drome en visioene en goed, en nou ewe skielik het jy niks meer van dit nie. Die manier hoe God met jou in kontak gehad het, word weggevat. En dit is hier waar ek nou vir julle gaan leer, wat om te doen. In my geval gaan ek baie kere, omdat ons in die bevrydingswêreld is, as jou stem stil raak, is daar definitief 'n rede, en ek sorg hier dat enige hoogmoedigheid, enige twyfel in myself, ongehoorsaamheid voor God bely word, en dat ek ook nie my ore uitleen aan ander mense nie. As jy jou ore uitleen aan mense nie aan God nie, dan is daar vloek oor jou, dan moet dit bely word, en jy moet vir God vra dat hy vloek van jou gelig word. Baie, baie belangrik, en ook waar hande oplegging is, as die Here nie vir jou sê, dat iemand sy hande op jou leen nie, dan doen jy dit nie, jy weier dit, God sal vir jou sê, wie moet jou aanraak, en wie moet jou die hande opleen. Dit is verskrikkelijk baie belangrik, en ook aan jou kant, as jy die Heilige Gees ontvang het, sal God vir jou sê wanneer jy iemand die hande oplee en wanneer nie. Jy kan nie net uit jou eie uit jou hande die mense die hande oplee soos jy wil nie. Jy moet toestemming van God afkry om dit te kan doen. Die Here moet jou lei, en dit is waar die Gees 'n kritiese belangrike rol in jou lewe speel. Onthou, jy is nie die instrument, jy moet jouself, die eie ek moet kan wegsterf, en jy moet die Heilige Gees kan kans gee om deur jou te werk, sodat jy kan gehoorsaam wees van dit wat God deur jou wil doen. As jy in suiwerheid en heiligheid voor die Here staan, dan gaan jy op na God se troonkamer toe, alles in geloof. Ek het al mense gehoor wat dit fisies beleef, as hulle opgaan na die troonkamer toe van God. Maar in my geval, gaan ek op in volle geloof, ek stap in die troonkamer van God in. Jy moet onthou, daar is eine engele wat die hele dag sê, heilig, heilig is die Here. So, dit gaan alles oor verskriklik baie respek. Jy lewe in die Vader lewe in jou, en jy kom in die troonkamer in, en ek buig gewoonlik, en ek sê, Vader, heilig, heilig is die Here. Ek wil die loof, eer en prys vir u grootheid. U is die almagtige God en koning, die God van gister, vandag, morgen, altyd dieselfde, die God van Abraham, Isak en Jakob. Dan sê jy vir die Vader, Vader, ek kom in die naam van Jesus Christus, onthou, dit is soos 'n hofsaal, waarin jy inkom, en jy sê vir die Vader, dat jy wil een saak stel, want die Here het altyd tyd vir jou, hy wil altyd luister na jou. En die saak is dat, jy kom na die Here toe, en eerstens vraag jy vir die Vader, om vir Satan, natuurlijk, hy is die aanklaer, onthou God die Vader is die regverdige regter, en dit is waar die saak inkom, dat jy nie boontoe kan gaan, as jou lewe nie in geregtigheid voor die Here, en heiligheid voor die Here is nie. As jy instap daar, is God die regverdige regter, hy sal nie jou kan kies, net omdat jy sy kind is, en jy moet in geregtigheid voor God lewe. En dadelijk dan vraag jy vir die Here, dat hy sal vir Satan nabe ook roep, om teenwoordig te wees, want hy is natuurlijk die aanklaer, hy het 'n boek wat hy jou aanklaar, en God het die boek van die lewe, wat hy, as jy sonde bely, dan word die sonde skoon gewas met die bloed van Jesus Christus. As dit nie skoon gewas is nie, dan gaan dit op die boek van die lewe verskyn. So, jy roep die Satan in, en dan vraag jy vir die Vader, dat die Vader moet oordeel, hy moet judge, of hy jou opgeroep het, of jy gevul is met die Heilige Gees, of hy jou opgeroep het, as gesaafde kind van die Here. En as die Here judge, of oordeel, dit is tot voordeel van jouself, van jou, wat die saak omstel, dan vraag jy vir die Vader om jou saak aan te hoor. Jy het 'n suspisie, byvoorbeeld as ons kyk na jou stem wat stil word, dan sê jy vir die Vader dat, Vader, dat ek het 'n suspisie dat my stem weggevat word of gesteel word deur Satan, ek wil my saak getuig aan u. As dit
u wil is, als dit u wat die Vader is, se wil is, laat my stem stil is, als dit die Here se kees is, laat die stem stil, dat hy nie op die oomblik met jou praat nie, dan vraag jy vir die Here en sê ook vir die Here dat sy wil moet geskied. As dit jy is, wat verkeerd handel, wat nie kan onderskei tussen jou gedagtes en Godse gedagtes wanneer hy met jou praat nie, dan pleit jy by die Here, as dit sy wil is, baie baie belangrik, dit is 'n teken van respek, as dit sy wil is, dat hy jou sal salf, en sal seën met wysheid, insig, kennis en krag, sodat jy kan onderskei wanneer dit hy is wat met jou praat. Maar as dit in die twee gevalle nie so is, en wat het werkelijk, Satan is, en sy bose magte wat jou stem steel, dan moet jy vir die Here Vader sê, dat, hy is die regverdige regter, dat jy bring jou saak na hom toe, jy het 'n suspisie, dat jou stem gesteel word, as dit dan nie die ander twee gevalle is nie, en hy moet oordeel, hy wat die Vader is, hy wat die regverdige regter is, moet oordeel, reg of verkeerd, of jy tot voordeel of tot nadeel van hierdie saak staan, en as hy judge, as hy oordeel, is dit tot voordeel van jou, dan vraag vir die Vader, Vader, as dit u wil is, pleit ek by u vandag, dat u streng, hard en duidelik, teen Satan en sy bose magte sal optree, wat 'n hinderlaag in my pad lê, 'n sluier oor my trek, of 'n blokkade veroorsaak, dat ek nie u stem kan hoor nie, dat u ferm sal optree, as dit u wil is, en vir hom sal beveel in sy bose magte, om hulle nou dadelik, van my af te onttrek, van jou wat nou praat met die Here, te onttrek in die naam van die Skriftes, jy eis, jou stem terug, jou verhouding met God, jou stem, van die Heilige Gees, eis jy nou terug, nie oor 7 dae, of oor 'n jaar, of oor 'n maand, jy eis jou stem terug, nou dadelik, in die naam van die Here Jesus Christus, jy stel jou saak voor die Here, jy sit het in sy hande, en mag sy wil geskied, dat jy klaar jou saak gestel, van jou stem van God, jy het klaar gesprek, en jy sê ook, Vader, as dit u wil is, beveel vir Satan sy bose magte, dat hulle nooit weer sal intree, om jou stem te steel nie, want jy moet vir Satan respek hê, jy wat gesaafde kind is van die Here, maar hy moet ook vir jou respek hê, onthou, hy moet vir jou respek hê, omdat jy Godse gees in jou het, jy lewe in die Vader lewe in jou, en die Vader het jou opgeroep, so hulle moet vir jou respek hê, dit is baie, baie, baie belangrik, en as hy disrespekvol teenoor jou optree, jou stem steel, en al die type dingetjies, dan kan jy na jou Vader toe gaan in die hemel, en hy, dit is soos 'n hofsaak daarbo, in baie ander gevalle, waar jy nog 'n suspisie kan insit, nog 'n saak wat jy vir die Here vra, is byvoorbeeld jou seëninge, jou gesondheid, jou finansies, jou huwelik, jou werksomstandighede, jou kinders, ons politiek in ons land, ons wêreld, ons moet onthou dat God het alles geskape, maar ons kan die antichrist sien, en al wat ons kan doen is om die sake op te vat na die Here toe, dit voor sy voete te lê, en dat sy wil sal geskied, dit is baie, baie belangrik, ons kan nie iemand kom staan en sleg maak by die Here, dit werk nie so nie, ons sit met die antichrist in die wêreld, en Satan, die woord sê Efesiërs 6 vers 12, dat ons vijand is nie in vlees en bloed, nie dit wat ons sien nie, dis al die bose magte in die lig, en dit is, Satan gebruik vestings, gebruik mense om sy vuil werk te doen hier na buiten toe, en dis hoekom dit verskrikkelijk nodig is, dat julle sal onderskei, wanneer 'n boom goeie vrugte dra, en wanneer 'n boom slegte vrugte dra, maar al hierdie sake kan julle voor God in die toonkamer stel, en vir hom sê, jy het 'n suspisie, jou seëninge van finansies, jou seëninge van jou huwelik, of jou verhoudings by die werk, of jou werk finansieel, jou gesondheid, word deur Satan aangeval, en as dit nie van God afkom nie, as dit van God afkom, maar God se wil geskied, as dit van Satan afkom, dan lê die saak voor die Here, en jy vra dat die Vader sal oordeel, reg of verkeerd, of jou suspisie reg is, en dan kan jy vir die Vader vra, dat Vader, as jy dit nie verdien wat na jou kant toe kom, dat die Vader sal intree, as dit sy wil is, hard en duidelik, en opreg teenoor Satan sal optree, en vir hom sal beveel, om daai seëninge, wat God baie keer gee God vir ons seëninge, deur finansies, gesondheid, wonderwerke, en dit tref nie, omdat Satan dit wegsteel van ons mensdom, maar ons mense weet dit nie, dit is alles in die geesteswereld, nou wat gebeur, dan kan jy vir Satan, vir Vader vra, want jy kan die woord lê, maar alles, dis hoekom dit belangrik is, dat jy sê, Vader, dat u wil sal geskied, want die Vader kan vir Satan sê, luister hierso, ek soek hierdie persoon se finansies nou dadelik terug, wat ek vir hom gegee het, in die naam van Jesus Christus, Satan moet onderdanig wees aan dit, wat God die Vader vir hom spreek, maar jy eis dit natuurlik, in die geval wat jou seëninge gesteel word, God gee vir jou iets, God sal nie vir jou iets gee, en dan vat hy dit terug nie, dis nie hoe die Vader werk nie, hy sal jou seën daarmee, en as Satan het wegsteel, dan kom jy, as jy lewe in die Vader lewe in jou, en jy eis dit 7-voudig terug,
Sevenvoudig eis jy dit terug in die naam van Jesus Christus, en ook nie oor een jaar of twee of vijf jaar nie, jy eis dit binnen sewe dae terug. Jy sê dit voor die Vader, mag die Vader gerechtigheid laat geskiet, mag die Vader regverdig oordeel, en mag God se wil geskiet. Hierdie is kardinale belang, as jy dit een keer opgebring het na die Vader toe, as jy saak gestel, God is nie doof nie, as jy die saak gestel het, tree met respect op, jy staan terug en jy sê vir die Vader, baie dankie vir die voorreg, om in die troonkamer te kan kom, jou saak te kan stel. Ook baie belangrik is daar, dan vraag jy ook die Vader, as daar enige ander aanklagtes is, wat Satan teen jou aankla, wat nie by jou gedagtes bring, dan vraag jy dat die Heilige Geest dit dadelijk in jou gedagtes sal oopmaak, of sal in jou gedagtes plaas, so dat jy dadelijk die sondes kan bely, of die sonde kan bely. Onthou 1 Korintiërs 10, 13, sê die Here, hy sal nooit iets op jou pad sit, wat hy nie vir jou uitweg sal gee om dit te oorbrug of te oorkom nie, in die naam van Jesus Christus. Dit is ook baie belangrik dat jylle saak sal stel uit die skrif uit. Die skrif is baie belangrik, onthou die woord, die skrif, die Bybel, is die swaard in die gees, en dit is hoe Jesus in die woestijn vir Satan teruggeantwoord het, was deur die skrif, want die skrif is jou swaard, dit is hoe jy terugantwoord op dit, as jy aangeval word deur Satan. Jou skrif is baie, baie belangrik. As jy jou saak voor die Here gestel het, dit is waar ek persoonlik hou daarvan om te gaan, as jy in geregtigheid en heiligheid, om jou saak voor die Here te stel, dit is privaat, dit is lekker om vir die Here te bid in jou gees, en lekker te bid daar, maar dit is baie belangrik, dat jy ook sal besef dat jy, as jy jou wapenrusting aantrek, die bloed van Jesus oor jou pleit, en vraag vir engele in die naam van Jesus Christus, dat dit hardop sal gebeur, dit is baie, baie belangrik. Nog een kritiese saak, wat nou op my gedagtes kom, of wat in my hart geplaas is, is dat, as jy jou wapenrusting aantrek, probeer tenminste, as jy nie in die oorlogveld ingaan, en geestesoorlog en bevrijding doen nie, probeer tenminste een keer een week, een splinter nieuwe wapenrusting van God aanvra. Jy trek jy ouwe uit, en jy vraag vir een splinter nieuwe wapenrusting van God. En as jy bevrijding doen, soos ons ook maar doen, by staan op vir Jesus, en baie uitgaan in die oorlogveld, en bevrijding doen op mense, is het baie belangrik, dat as jy klaar bevrijding gedoen het, dat jy sal vraag vir die Heilige Gees, en vir die kracht vir die engele van God, om jou te suiwer, as die bevrijding klaar gedoen is, en dat jy op een dagelikse basis splinternieuwe wapenrusting van God sal aantrek. Dit is kritisch, dit is baie, baie belangrik wat die Here op ons hart te druk, en wat die Heilige Gees op ons versterk, om die werk reg te doen hier buitenkant. Ek wil ook nog, vir julle nog iets sê, dat ek het al gekry wat Satan, die werk wat ons hier buitenkant doen, dat hy nie wil hee, jy moet aangaan, as hy jou sien as een baie groot bedreiging, en jy begin vat waar het seer maak, dan is ek het in een geval gehaard van 5-6 dae, wat my woord tot 4-5 keer weggesteel word, dan raak het net stil, ek sal die oggend wakker word, en dan hoor ek nie meer Godse stem, as ek begin praat en Bybelstudie doen nie, dan weet ek wat is die probleem, en dan vat ek die saak, soos ek nou vir julle gewys het, vat ek op boontoe, gaan stel my saak, en dan, as ek het dadelijk terug eis, en ek sê, dankie Vader, dat hy my saak aangehoor het, en ek sê, amen, ek kom terug, van daaraf is my stem weer terug, en dis ook om ons het autoriteit, met die geest van God, ons leven in die Vader, en die Vader leven in ons, jy moet die autoriteit gebruik, en as dit nog steeds stil is, het die Here doel daarmee, onthou, ons moet kan vir God loof, en prys een goeie en slechte tye, jy moet in volle geloof sterk staan, en nie twyfel nie, deur dik en din, moet die Here jou kan vertrou, maak die saak, God is in beheer, hy sal niks op jou skouers sit wat jy nie kan hanteer nie. So dit is baie belangrik dat jylle weet dat Satan kan, hy kan bly aanval, maar dit is ook baie belangrik dat jy jou saak bly voor die Vader, want dit is een teken van Satan en sy bose magte respekteer jou nie. Hy moet vir jou respect hê vir die werk, vir die bediening en die salwing wat jy uitleef hier op aarde. Baie, baie belangrik. Mag dit een groot opening of een deur oopmaak vir elkeen wat na hierdie video luister. Dit is baie belangrik, ek kom weer terug na baie groot waarskuwings, dat moenie na die troonkamer van God toe gaan in die hemel, as jy nie in geregtigheid en heiligheid voor die Here lewe nie, dan gaan jy pak slaag kry. Die aanklagtes gaan net kom, Satan is 'n aanklaer, en hy gaan jou aanklaar in die troonkamer, en dit kan teen jou opwerk, as jy nie in geregtigheid en heiligheid voor die Here lewe nie. Dit is hoekom jou suiwerheid, onthou God is heilig, ons moet ook heilig lewe, jy moet een suiwerheid, moet jy een voorbeeld kan stel, vir die koninkryk van God, jy moet een goeie verteenwoordiger, een voorbeeld wees, van dit wat in die hemel aangaan, en die God wat in jou lewe, die geest wat in jou lewe, jy kan nie
met vol van sones in die troonkamer instap, jy gaan pak sake kry, definitief. Ek stel voor dat elkeen wat toch die bevryding ontvang het nie, definitief gaan luister na ons bevryding video's 1, 2, 3 en 4. Ek is opdracht gegee om die bevrydingsvideo's op te sit en dit is bevryding. Dit gebeur elke sondag op 'n sekere tyd, op die oomblik gebeur het 6 uur. En as jy deelnaam, saam met my al die sondes hardop bely, op jou eie, in jou eie kamer, dat hardop voor God bely, kan ek julle 100% verseker dat die Gees van God julle sal aanraak. Dit gaan nie oor my nie, ek is net 'n instrument, net 'n spreekbuis, alles gaan oor die Heilige Gees, en as jy sê, dit kan nie gedoen word nie, dan sê jy eintlik vir God, God kan dit nie doen. Daar is geen limiete aan die Here nie, Noord, Oos, Suid, Wes, ken geen perke nie. Die Heilige Gees kan alles doen, wat jou hart begeer, of wat jy dink, wat God kan doen. God kan alles, hy het hemel en aarde gemaak. En ons moet besef, dat Satan gebruik ook die internet en die en al die rekenaars en alles, om baie mense in die verderf te lei deur sy pornografie en verkeerde dinge wat op die internet aangaan, en so kan die Here ook dit tot die positiewe gebruik, om siele te wen vir die Koninkryk van God. Ek wil vir elkeen vra, om opnuut na sy eie lewe te gaan kyk, om vandag nog suiwerheid in sy hart te gaan vind, en seker te maak, maar ek het elke sonde bely, elke verslawing is afgeskit, en my bewys van my bekering, dat God se Gees in my lewe, en dat ek 'n verhouding met die Here het, straal uit my lewe uit, jy moet die Here se stem kan hoor, jy moet 'n gemeenskaplike verhouding met die Here hê, dit is nie net 'n persoonlikheid in die Bybel, 'n trompie karakter in 'n storieboek nie, God wil deel hê aan elkeen wat na hierdie video luister, hy wil 'n kans hê in jou lewe, hy wil jou lewe vernuwe, in siel, gees, vlees, verstand en hart, en hy wil jou gebruik. Hier is baie werk hier buite, as almal omkyk, en kyk hoe lyk die wêreld hier buite, beteken dit, hier is baie werk hier buite. Hier is baie werk, wit, bruin en swart mense, ons het mekaar nodig hier buite kan, dis hoekom ons lewens uit mekaar uitval, want ons lewe nie op Godse vlak nie, op Godse standaard nie. Mag die bevrydingsvideo's, deel 1, 2, 3 en 4, ek nooi almal uit om saam deel te neem daaraan, en te luister, bely hard op daai sondes, en sien die krag van God, wat uit jou lewe uit sal manifesteer, en die Here jou sal doop, dit is alles in Godse hande, hoe doop hy jou, en hoe vat hy jou vandaar, ek kan net die saaitjie plant, deur dit wat ek spreek, my God is groot, daar is geen limiete nie, hy kan jou aanraak, hy kan jou doop met die Heilige Gees, is baie belangrik, dat die wapenrusting van God, soggens en saans aangetrek sal word, die woord sê in Efesiërs 6 vers 10 tot 17, dat ons dit dagliks moet aantrek, en in 18 sê die Here, doen dit smekend in gebed, en bid, in die gees, by elke gelovige, dit is baie, baie belangrik, en dan pleit die bloed van Jesus Christus, dit is soos 'n beskermingskokon oor jou lewe, en vra in die naam van Jesus Christus, alles wat jy vra in die naam van Jesus, sal jy van jou hemelse Vader ontvang, vra in die naam van Jesus Christus, vir agressiewe skakel gevegsengele, volgens Psalm 91:11, om jou te beskerm, in die naam van Jesus Christus, ook Sagaria 2 vers 5, sê die Here, dat hy die muur van vuur om Jerusalem is, vra vir die Here, dat hy die muur van vuur, om jou ook sal wees, om jou huis sal wees, bly die bloed van Jesus oor jou besigheid, oor jou huis, oor jou gesin, oor jou familie, onthou elke man, elke pa, wat na hierdie video kyk, dat jy is die priester, hoof en koning van jou huis, jy moet leierskap vat, by God is daar volgorde, dit is God die Vader, dan is dit Jesus, dan is dit die pa, en dan is dit die vrou, of die man, en dan die vrou, wat onder hom is, en jy moet verantwoordelikheid kan vat, vir jou huisgesin, wat God vir jou gegee, dit is baie belangrik, as jy in sonder lewe, en nog steeds in sonder verval is, wat jy weet, jy is nie op Godse vlak nie, is baie maklik, vra vir jouself, of Jesus dit sou gedoen het, ons God is heilig, ons God is almagtig, en Jesus is ons riglyn, maar hy het juist gaan sterwe, aan die kruis, Jesus, as hy nie gekom het nie, was ons allemaal hel toe, want nie een van ons is sonder fout nie, maar Jesus in my oë is genade, want toe Jesus kom, gee hy vir elkeen van jou die kans, om ons sondes voor God te kan bely, en dit te bewys met daar wat by ons bekering pas. Jou lewe moet vir jou kinders, vir jou werknemers of werkgewers, vir jou vrou, vir jou familie, vir jou vriende, vir jou kollegas by die werk, of vir die land, moet jy 'n voorbeeld kan wees in elke afdeling van jou lewe, nie net dit wanneer dit jou pas nie, nie net wanneer jy kerk toe gaan nie, jy moet elke dag soos Jesus wees, hy is jou rolmodel, jy moet
Dit moet vir jou passie wees om geregtigheid en heiligheid voor God te lewe. Dit is baie, baie belangrik. Die wette en die gebooie sal altyd daar wees om vir my en jou te wys wat is reg en wat is verkeerd in God se oë. Al lewe jy die wette en gebooie 100%, 100% sal jy nie die koninkryk van God behaal nie. Jy moet die Heilige Gees van God kan ontvang. En dit kom waar bevryding, bekeer jou van jou verkeerde dade, al die verkeerde foutjies en sonde wat almal van ons maak. Bekeer jouself, bely dit hardop voor God en bewys dit met dade wat by jou bekering pas. As jy vernuwe, as jy 'n nuwe liggaam word in Christus, dan kyk jy vorentoe, want Christus maak jou vry en jy word gedoop met die Heilige Gees. Onthou die woord sê in Matteus 5 vers 17 tot 20, dat Jesus, ek lees dit graag vir almal, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak, dit is Jesus wat hier spreek. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan, as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval, voordat alles volleindig is. Wie dan ook een van hierdie geringste van hierdie gebooie ongeldig maak, en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrou het aan die wet nie meer inhou, as die van die skrifgeleerdes, die fariseërs nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My voorstel vandag, niemand van ons is perfect nie. Niemand van ons nie. Nie as ek kan perfect lewe nie. Maar, dis jou riglyne, daar weet jy wat reg en verkeerd is in Godse oë. En as jy bereid is, laat die eie ek uitsterf, en jy wil vir God in jou lewe 'n kans gee, is my voorstel dat jy elke sonde wat jy in jou lewe, saam met ons op die bevryding video's, deel 1, 2, 3, 4, dat jy elke sonde saam met my sal bely, en vir God 'n kans sal gee, om jou te vernuwe, en dat jy vorentoe sal beweeg, nie meer agtertoe kyk jy, maar vorentoe, en in Jesus uit jou lewe uit sal manifesteer, en dat jy dit sal uitleef, dat jy mense gaan aanraak, maar dat jy ook, die belangrikste van alles, dat jy in gehoorsaamheid sal lewe, en sal luister wat die Heilige Gees se stem, in jou gedagtes vir jou sê wat jy moet doen, of het deur visioene, of het deur drome kom, in gedagtes, of laat die stem met jou praat, en jou gees sal God jou lei. Dit is baie belangrik, dat jy van daar af jouself deur die gees sal laat lei, en nie meer deur die vlees nie. Jou vlees, hier sit ek vandag en ek doen bevryding, en ons doen bevryding en dryf demone uit, en weet julle wat, hier waar ek sit, wat ek met jou gaan gesels, kan ek nou dadelijk opstaan, en ek kan na pornografie gaan kyk, ek kan nou dadelijk opstaan, en ek kan vir my ander vrou gaan kry, seksueel verkeer, ek kan nou opstaan en 'n satanis word, ek kan nou opstaan en drank gaan koop, of dwelms gebruik, of tattoos op my sit, maar jy weet wat, dit is wat die vlees wil doen, dit is wat Koert wil doen, die vlees, maar ek laat my deur die gees laat lei, my Bybel sê vir my wat reg en verkeerd is, en ek luister wat in my gees is, en ek vra Vader, waar wil jy my, en die gees lei my, wat ek moet doen, ek weet dadelik, as ek dit wil doen, dan sal die gees my, as ek vir die Here vra, kan ek nou maar borrel drank gaan drink, dan gaan die Here vir my reguit sê, dis nie van my af nie, verstaan die vrug, die woord wat jy ontvang, toets die woord wat jy ontvang met die woord, en dit waar die gees my lei, ek het elke dag, het ek nog steeds, net soos jy 'n keuse, nou dis my keuse om 'n voorbeeld te wees, en my roeping, en my salwing, wat God in my gedagtes plaas, wat hy my mee geseën het, om het uit te leef na buite toe, jy sal altyd daai keuse hê. As jy terugval in sonde, as jy die Heilige Gees ontvang, en jy besluit, luister, hierdie Christenskap is 'n vervelige paai om te loop, want dit is nie altyd plesier en jy loop alleen, verstaan, dat mense hou nie baie van Christen mense nie, hulle het ook nie baie tyd vir Christen mense, baie mense wat die wêreld geniet, wat in die wêreld se lekkernye vasgevang is, maar, as jy besluit, luister nou, het ek genoeg gehad, ek stel nie belang in hierdie type dinge nie, ek wil nog eers bietjie meer die wêreld geniet, moet jy besef, en jy moet kan lees, wat die Here vir jou in 2 Petrus 2 vers 20 tot 22 sê, en ook Hebreërs 6 vers 4 tot 6, daar waarskei jy jou, dat jy op die einde van die dag, vir Jesus weer terug aan die kruis slaan, want dan maak jy 'n grap van sy genade, jy maak 'n grap van dit wat hy aan die kruis vir jou gedoen het, God die Vader het klaar dat die grootste geskenk vir ons gegee, en dit is sy Seun Jesus Christus, die misste wat ons, as mensdom kan doen, wit, bruin en swart, is om dit uit te leef, as jy die Gees ontvang het, om God te verheerlik en te heilig, deur ons werke wat ons doen vir God hier buite, dit gaan nie meer oor jou nie, jy is dood vir die wêreld en die wêreld is dood vir jou, geniet jou vrou, jou kinders, jou huwelik, jou werk, jou gawes wat jy van God ontvang het,
Maar die Heer op jou hart druk of in jou gedagte en hy sê, my kind, gaan doen dit vir my, of doen dit, of doen dit, want jy kan luister en gehoorsaam wees vir hom. Niks in die lewe moet veel belangriker as die Vader wees. As jy kyk na Job se lewe, Job het God lief gehad met sy hele hart, hy was 'n voorbeeld vir baie mense, en toe Satan hom beproef, toe vat hy al sy 10 kinders weg, hy het al sy besittings, al sy rykdom weggevat, hy het met swere op die vullishoop opgeëindig, en dit is net 'n teken, dat ons kan besef, hoe kan Satan jou beproef? Is nie te sê, dit gaan met jou gebeur nie, maar ons moet kan sterk staan deur dik en dun, en vir God beklei, vir ons, vir die koninkryk, vir elke sielie buite beklei, en vir elkeen 'n kans gee, om Jesus aan te neem. Nie jou wil af te doen op niemand nie, maar dat hulle die waarheid hoor, dat die evangelie tot by hulle voete kom, en dan kan hulle keuses maak, wat hulle daarvan af doen. Ek kan nie die wêreld red nie, maar kan die woord na almal toe bring, is die Here, is die Heilige Gees, Vader, Seun, Heilige Gees, wat die bevryding doen, wat die vernuwe mens laat opstaan in die lewe. Ek wil ook vir julle sê dat, is nie 'n maklike paadjie nie. Baie mense sê 7 weke gaan dit goed. Hulle gee hulle harte, oggend en aand is hulle op hulle knieë, lekker Bybelstudie, dit gaan goed 6-7 weke. En as die Satan aanval, verwag hulle dit nie. En dit is waar jy moet sterk staan. En as jy 'n fout maak, dadelik, jy moet onthou 1 Korintiërs 10:30 sê die Here, hy sal nooit iets op jou pas wat hy nie vir jou uitkom sal gee nie. Die uitkom wat ons het is Jesus Christus, die bloed van Jesus Christus. Jy sit dadelik jou son, as jy skinder, sit dit dadelik onder, sê vir die Here, ek vra om verskoning. As Satan in die troonkamer inkom en hy sê, ja, daar het hy het geskinder, of daar het sy nou weer voor huwelikse seks, of dit het hy verkeerd genoem, daar het hy gevloek, dan jou, verstaan jy, dan bely jy dadelik daai sonde, en voor hy met die boek van aanklagtes by God kom, is daai sonde jou klaarskoon gewas. Maar jy moet lewe, jy moet 'n passie hê om soos Jesus te wees, om die Heilige Gees uit jou lewe uit kans te gee om te manifesteer, sodat jy 'n voorbeeld kan wees vir baie mense hier buite. Jy kan 'n verskil maak, gryp aan wat die Here deur hierdie video's vir julle bring, en gebruik dit, gereik na God se hand uit, hy hoor jou, as jy partykeer bid en het voel God luister nie na jou nie, hy hoor jou. Hy hoor jou, jy kan bid, hy hoor jou, 100%, hy hoor jou. Daar's redes hoekom jou stem stil is. En gaan soek, gaan maak seker dat die Heilige Gees in jou hart is. Gaan maak seker, as jy nie seker is nie, jy moet 100% seker, want as Jesus môreoggend afkom, moet jy 100% seker wees, jy gaan saam, jy die kaartjie hemel toe, om troonkamer toe, om saam met God in die koninkryk te gaan lewe. As jy vandag 70% seker is en nie 100% seker nie, neem deel aan hierdie bevryding video's, deel 1, 2, 3, 4, bely al die sondes of jy dit gedoen het of nie, bely dit hardop voor die Here, want dit wat jy skuldig is aan, gaan jy skoon gewas word met die bloed van Jesus, en die krag van die Heilige Gees gaan jou vry maak, en ek bid op die einde van die dag, op hy video's, dat God jou sal doop met die Heilige Gees, en die terugvoering wat ons kry, is ongelooflik, van mense wat hulle hartig vir die Here gee, wat die Here vry gemaak het, ons kry sulke prachtige terugvoering. So mag God se wil geskied, mag God se heerlikheid, sy hand en seën oor dit wees, waarop hy ons opdrag gegee het en ons beveel het om te doen, in die naam van Jesus Christus. Dankie vir elkeen se ondersteuning, dankie vir elkeen se gebed, dankie vir almal se liefde. Mag jy uitreik, mag hierdie video 'n groot verskil in jou lewe bewerkstellig. Dankie vir elkeen se tyd. Amen.